God zal voorzien. I'll praise you with all of my life.
is in you. Baie, baie welkom weer eens by nog een uitsending van Randdorpvol Evangelie Kerk. Ek vertrou dat die groot seën sal put uit hierdie diens uit. Kom ons sluit ons oë. Vader, baie dankie vir die geleentheid wat u ons bied, om weer eens oor die lig te kan bedien. Dankie vir die tegnologie, dat ons steeds so kan aanhou en voortbou in ons gemeente en medegelowiges se lewens. Here, ek bid dat dat u die gees in die woord sal vat en in elke hart sal dit ingaan en sal dit vrug voortkom in die naam van Jesus Christus, onze Here. Amen. En geliewe, ek wil in hierdie aand hier met u praat oor een ding. Nou, ons weet ons allemaal, wanneer een mens met iemand praat in een gesprek en jy het een ervaring gehad op jou vakantie, dan wil jy graag van mense sê, daar is een ding wat ek julle wil vertel. En ons hoor dit baie in ons gesprekke met mekaar, ek wil jou een ding vertel. En geliefdes, so is het nou so, as een mens nou terugkyk oor die jare, dan is daar miskien een ding wat uitstaan soos een mylpaal vir jou. Een ding wat jou werkelijk jou aandag getrek het, wat jou gedagte vastgevang het. Een ding. Nou net so in die Bybel word daar telke male na hierdie term gebruik, een ding. En daar wil ek begin deur die skriflesing te lees, Markus 10 vers 21. Jesus het hom aangekyk en hom liefgekry en vir hom gesê, een ding kom jy kort. Ga verkoop alles wat jy het en gee dit aan die armes en jy sal 'n skat in die hemel hê. Kom dan hier en neem die kruis op en volg my. Johannes 9:25 en die antwoord te sê, of hy sondaar is, weet ek nie. Een ding weet ek, dat ek blind was en nou sien. Lukas 10:42, maar een ding is nodig, en Maria het die goeie deel uitgekies, wat van haar nie weggeneem sal word nie. Psalm 27:4, een ding het ek van die Here begeer, dit sal ek soek, dat ek al die dae van my lewe mag woon, in die huis van die Here, om die lieflikheid van die Here te aanskou, en te ondersoek in sy tempel. Filippense 3:14, maar een ding, ek vergeet die dinge wat achter is, en strek my uit na wat voor is, en jaag na die doel om die prys te verkry, van die hoë roeping van God, in Christus Jesus. En die tekst wat ek dan wil uitlig, in hierdie aanduur, is Openbaring 22 vers 18 en 19. Want ek betuig aan elkeen wat die woorde van die profesie van hierdie boek hoor, as iemand by hierdie dinge byvoeg, dan sal God oor hom die pla byvoeg waarvan in hierdie boek geskrywe is. En as iemand iets van die woorde van die boek van hierdie profesie wegneem, dan sal God sy deel wegneem uit die boek van die lewe en uit die heilige stad en uit die dinge waarvan in hierdie boek geskrywe is. Halleluja! Nou, ons kan duidelik sien vanuit ons geleese gedeelte, die verskillende tekste, is daar een gedagtegang wat daar vastgevang word, en dit is een ding, geliefdes. En is so belangrik in ons christelike wandel op hierdie aarde, laat ons ook weer vanaand net so bykie na daar die een ding in ons lewens kyk. My gebed is, dat u die erns van hierdie boodskap sal besef, dat u die erns van hierdie een ding sal besef, geliefdes. Judas 1:23 sê vir ons, dat ons andere met vrees moet red, deur hulle uit die vuur te ruk. Dis wat hy vir ons sê. Nou geliefdes, daar is 14 aantuigings teen die ganse mensdom. Die laaste en finale aantuiging word vir ons Romeine 3:18 gegee, wanneer ons Romeine 3 lees. En dit is
daar is dan nou geen vrees van God voor hulle oë nie. Ons leef waarlik in een tijd waar die mens sy vrees van God verloor het. As ek so om my kyk, dan sien ek mense tree vreesloos op teenoor die Here. Hoe jammer, geliefdes, ons moet wakker wees, geliewe kind van die Here. Ek wil vir jou sê, Jesus het meer oor die hel te sê gehad as oor die hemel. Geliefdes, hy het in 15 paragrawe het hy oor liefde gepraat, maar in 46 paragrawe het hy oor die vrees van die Here gepraat as 'n deeg, geliefdes. Die hel is die uitdrukking van Godse grimmigheid en die toren oor die ongehoorsames, geliefdes. Hoor wat sê Johannes 3:36 vir ons. Hy wat in die Seun glo en die ewige lewe, maar hy wat die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die toren van God bly op hom. Die vrees van die Here bied ons die beginsel van wysheid. Die vrees van die Here bied ons 'n paspoort tot 'n langer lewe. Die vrees van die Here bied ons 'n muur teen die sonde, geliefdes. Halleluja, want sonde is nadelig vir ons, geliefdes. En dan kyk ons na Markus 10:21, waar die woord van die Here vir hierdie ryk man sê, een ding kom jy kort. Ja, geliefdes, hierdie ryk jongman het die gebooie onderhou, soos hy vir die Here Jesus gesê het. Maar sy vrees vir armoede was groter as sy vrees vir die Here. Hoe jammer, geliefdes, hy het alles in die lewe gehad, behalwe een ding, hy het nie 'n skat in die hemel gehad nie, geliefdes. En daarom wil ek u sê, dis tyd dat ek en jy belê vir ons, ook op so 'n wyse, dat ons 'n skat in die hemel kan hê, geliefdes. Matteus 25:45 sê het so mooi, voorwaar, ek sê vir julle, voor sover julle dit nie gedoen het aan een van hierdie geringstes nie, het julle dit ook aan my nie gedoen nie. Wat 'n waarheid! Maar hierdie tekst staan so uit en dit bring ons net by 'n punt om ons net te laat besef. Weet jy wat, ons moet begin 'n skat in die hemel by mekaar maak. Hierdie ryk man het alles gehad, maar hy het nie 'n skat in die hemel gehad nie. Hoe jammer, geliefdes, Johannes 9:25. Kyk ons na hierdie blinde man, een ding weet ek, sê. In teenstelling met hierdie ryk man, was hierdie blind man bereid om alles prys te gee en om sy getuienis op 'n onbeskaamde wyse uit te dra, geliefdes. Hy sê vir hulle duidelik, ek was blind, maar nou kan ek sien. Hoor mooi, ek was blind, maar nou kan ek sien. Let op na Johannes 9:9. Hy sê, ander sê, dit is hy, ander weer, hy lyk na hom, maar hy antwoord, dit is ek. Hy was nie skaam nie, hy was nie bang nie. Hy was nie bekommerd oor wat mense sou dink om te sê gehad het nie. Hy het 'n onbeskaamde getuienis uitgedra. Die Here het hom weer siende gemaak, geliefdes. Die kerk van daardie eeu kon nie aanvaar dat die Here hom siende gemaak het nie, geliefdes. Geliefdes, en daarom het hierdie man gegaan en in stryd met wat die kerk geglo het, het hy opgestaan en gesê, ons weet dat God nie sondaars verhoor nie, maar as iemand God vreesend is en sy wil doen, die verhoor hy, halleluja, verwysend na Jesus. Jesus is verhoor uit die hemel uit, van die hemelse Vader af, geliefdes, prys die Here. Lukas 10:42 gaan verder, sê vir ons, een ding is nodig. Een ding is nodig, Maria het eerbied en respek vir die meester gehad. Sy sou nie veel in die kombuis beteken het nie, want haar hart was by die meester. Sy het geweet in hom is die woord van die lewe, geliefdes. Sy het gedors na die lewende woord, sy het gedors na gemeenskap met Jesus Christus. Ons bemoei ons baie keer met dinge wat by die Here geen betekenis het nie. Dit het eintlik geen ewigheidswaarde nie. Ons fokus is baie keer so drasties op goed dat ons die punt verloor hoekom ons eintlik hier is. En daarom kom die Here en hy sê vir Marie, vir Martha, hy sê een ding is nodig. Vanaand sê die Here ook vir my en vir jou. Halleluja, kom in die regte verhouding met God deur Jesus Christus.
want is daar die een ding wat nodig is, geliefdes. Dus daar die een ding, daar die vrouw, het die Jezus gesalf met die kostbare nardesalf. Sy het die Jezus' voeten gewas, sy het die Jezus' voeten met haar haren afgedroog. Sy het absoluut voor hem neergebuig. Waar is jouw aanbidding vandaan? Gaan dit oor jou of gaan dit oor Jezus Christus? Psalm 27:4 sê, een ding het ek van die Heere begeer. Halleluja. Wat is jouw begeerte in hierdie oomblik? Die Bijbel is duidelijk, wat jy soek sal jy vind, geliefdes. Wat is jouw begeerte, wat is jouw drang? David het een begeerte gehad naar die Heere, hy het een begeerte gehad om onderlinge, om in die onderlinge bijeenkomste te wees, om in die tempel van die Heere te wees, om die lieflikhede van die Heere te onderzoek, geliefdes. Hy kom in vers 9 van Psalm 27, sê, verberg u aangesig nie vir my nie, wys u knegt nie af in toren nie, u was my hulp, halleluja, verstoot en verlaat my nie, o God, van my heil, prijs die naam van die Heere, geliefdes. Ja, die gadareners kom, hulle smeek om om weg te gaan, maar die besetene kom en vraag hom om te bly, geliefdes, en ons sien later in die tragische gebeurtenis, die Jesus het omgedraai, hy het in een skuikie geklim, en het nooit weer teruggekeer naar die gadareners toe nie. Halleluja. Ek of jy sê, maar daar die besetene, hy en die Heere Jezus begeer, hy het hom gesoek. Ja, geliefdes, ek wil jou verseker, een ding moet jy begeer, en dit is om met Jezus te versoen en met hom te wees. Filippense 3:4, een ding, ek vergeet die dinge wat achter my is. Dit is paslik dat ons laastens oor Paulus praat. Hy is die laaste skakel in hierdie ketting, geliefdes, van die goddelike openbaring en begeertes. Hy het uitgereik na sy hemelse vaderland. Dis waartoe hy uitgesien het. Halleluja. Hy het geweet, hy gaan met sy hemelse huis oorklee word. Hy het geweet. Hy het volhard in sy ywer. Sy oë was op Jezus Christus, die voleinder van die geloof. Hy het in sy stryd volgehou. Hy het nie 'n oomblik toegegee aan versoekinge, aan misleiding nie. Hy het gehou by wat hy geleer het, geliefdes. Ek wil afsluit in hierdie aand. Een ding kom jy kort, bekeer jou tot die Here. Een ding kom jy kort, bekeer jou tot die Here. Een ding wat u en ek weet, is dat ons is verlore sonder Jezus Christus. Een ding is nodig, moet nie uitstel nie. Jy weet nie wat môre inhou nie. Een ding moet ek en jy begeer. Kom ons dien God met ons alles. Een ding moet jy vergeet, dat jy te sleg is, om in God se oë sy kind te wees. Vergeet het, jy is goed genoeg. Dat is een ding wat jy moet onthou, dat God sy enigste seun vir jou in 'n kruis opgeoffer het. Johannes 3:16, welbekende tekst vir allemaal, want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, so dat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan beerwe. Halleluja. Ja, daar is een ding wat u moet verstaan, geliewe. Vreeslik is het om te val in die hande van 'n lewende God. Vreeslik, want die Bijbel sê in Hebreërs, want hy is een verterende vuur. Paulus kom, hy sê, ek het die goeie stryd gestry. Ek wil jou aanmoedig om hierdie goeie stryd te stry. Paulus sê, ek het die wedloop volëindig. Come on, kom ons sit nie uit nie, kom ons neem deel in hierdie wedloop, in elke ronde. Paulus gaan verder, hy sê, ek het die geloof behou. Kom ons behou die geloof, geliefdes. Kom ons maak seker dat daar nie een ding kort kom in ons verhouding met die Heere nie. Kom ons leef met ons alles vir die Heere. Halleluja. Amen. Vader, baie, baie dankie vir u kostbare woord. Heere, as ek so terugkyk oor my geestelike lewe, as ek terugkyk van 1981 af waar u my kostbare siel gered het, waar u my die moddersluik van sonde uitgehaal het, dan is daar een ding wat ek onthou. Heere, u het my gered uit genade uit. U het my gered deur Jezus Christus. Halleluja. Van
een doemwaardigheid van verlorenheid. Here, U het mij gebring in gemeenskap met U, deur U Seun Jesus Christus. Ach Here, daar is één ding wat ik onthou, dat U het my nuut gemaak. U het my nieuwe skepsel gemaak. Ek bid so dat hulle wat vanavond na hierdie woord luister, dat daar nie één ding sal wees wat kort kom nie, maar dat daar die één ding in hulle lewe sal uitstaan, van hulle redding van hulle siele, hoe U betrokken geraak het, en nog steeds betrokken is. Halleluja! Seën elkeen met die bediening van U woord, asseblief Here, ek vra dit in Jesus naam. Amen. Maak mij los, Heer Jesus, maak mij los. Maak mij los van die wereld en die mens. Maak mij vast, Heer Jesus, maak mij vast. Maak mij vast aan die genade troon. Oh, halleluja, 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 prijs zijn naam. Halleluja, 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 prijs zijn naam. Maak mij los, Heer Jesus, maak mij los. Maak mij los van die wereld en die mens. Maak mij vast, Heer Jesus, maak mij vast. Maak mij vast.